Daar lê 'n spoor van verwoesting agter die Gupta-familie nou dat hulle uit die land pad gegee het. Verskeie politieke leiers se reputasies is daarmee heen nadat hulle verbintenis met die familie op die lappe gekom het. 'N Mens kan self sê dat dit oud-president Jacob Zuma se uittog bespoedig. Ook in die private sektor het groot maatskappye skade gelei. Die bekendste hiervan is die ouditeursfirma KPMG. Baie welkom by die program vanaand waar dit ons eerste onderwerp van bespreking is. Ilse Marie Leroux vertel ons meer. KPMG is weer in omstredenheid gedompel, hierdie keer weens hulle verbintenis met VBS Mutual Bank. VBS het in die moeilikheid beland nadat bevind is munisipaliteite het geld by die Limpopo gebaseerde instelling gedeponeer ten spyte daarvan dat dit teen die wet is. The Mutual Banks Act requires less onerous oversight, there's less regulation of that particular sector. It's not unregulated by no means, but it's not as rigorous as the commercial bank sector. And VBS were notified of this well in advance. In fact, they were notified when it was first brought to their attention back in 2016. But they didn't do anything about moving to a commercial bank license. They didn't do anything to clear the municipal deposits off their books. And as a result, in fact, they actually accepted more municipal deposits. As a result, they ended up in a liquidity situation where they were using municipal funds to fund loans and other depositors. VBS is deur die Reservebank onder kuratorskap geplaas en dis waar KPMG se rol in die skandaal onthul is. Een van die firma se senior vennote, Sipho Malaba, het VBS se boeke goedgekeur en afgeteken en nou word daar antwoorde geëis. Malaba en nog 'n vennoot by KPMG het ook lenings by VBS aangegaan wat hulle nie verklaar het nie. Hulle het dadelik bedank nadat die firma aangekondig het hulle sal dissiplinêr verhoor word. Dit is die derde groot slag vir KPMG in minder as 'n jaar. Eers moes die firma sy verslag rakende die sogenaamde SARS Rogue eenheid terugtrek. Toe kom die onthullings dat KPMG die Gupta self geld verdoesel het. Verskeie senior bestuurders moes bedank en nou met die VBS-skandaalbande vra baie mense of die firma in Suid-Afrika kan oorleef. Dr. Tim London, 'n senior lektor by die Universiteit van Kaapstad se Sakeskool sê daar moet baie meer gedoen word as net om bestuurders in die pad te steek. Three things in any organization: structure, culture, and people. So you need to, they're dealing with some of the structural issues now, which are the rules, the regulations. So they're adding in essentially an internal tip line. So that's a structural change to allow people to sort of voice their concern. They're changing their non-executive director status. That's a structural change. They're changing a couple of things about how they're going to go back and do audits of audits, essentially. So that's a structural change. Those are important to do. Cultural-wise and people-wise are the big questions that I haven't seen much about. They've made a few changes to the people at top levels, but that doesn't necessarily have a big impact on all the way down. And again, just changing the people, but not changing the culture or the environment, doesn't necessarily lead to those changes. Die nagevolge, indien KPMG skuldig bevind word aan van die klagtes, blyk beperk te wees tot 'n boete. Dit is egter die reaksie van kliënte wat die meeste skade aan die firma kan aanrig. Their key thing is assurance. Not auditing, not consulting, it's providing assurance. And if people don't feel assured when KPMG signs off on something, they can go somewhere else. And there's plenty of other places they can go. And that's the biggest thing for KPMG is, you know, do they start losing these clients? Intussen het die ouditeur-generaal laat vanmiddag aangekondig, hy het ook sy kontrakte met KPMG gekanselleer. Nou, Pieter de Tooy sit hier langs my en hy is van HuffPost SA. Baie welkom hier by KPMG Verslag. Pieter, kan KPMG nog 'n skandaal oorleef? Dit is baie moeilik om te sê, Heinrich. Wat ons wel met sekerheid kan sê is dat dit 'n baie groot slag vir die maatskappy is. Dit moet amper fataal wees. Ons weet die groot vier auditfirmas in die wêreld, nie net in Suid-Afrika nie, is onder geweldige druk. Daar is 'n gevoel dat hulle 'n monopolie uitoefen oor die bedryf, oor die auditbedryf, en dat hulle dikwels saamspan. Nou, hierdie is 'n geval waar een van die groot vier, dis die derde groot skandaal in minder as 'n jaar, en soos jy nou net gesê, die ouditeur-generaal besluit om al Suid-Afrika se die regeringskontrakte met KPMG te kanselleer. Dis 'n baie groot slag vir sy geloofwaardigheid, dis 'n baie groot slag vir die maatskappy. Ons sal moet sien hoe hulle hiervan gaan herstel, want hulle het nog nie herstel van die eerste groot skandaal wat die Suid-Afrikaanse, die verslag rondom die Suid-Afrikaanse inkomstediens was nie. So hierdie bedryf wat oor soveel jare die vertroue van die publiek geniet het, ondergaan nou hierdie
krisis. Hoe het hulle daar beland? Dis nie die eerste keer nie. Daar was altyd 5 groot firmas gewees. Onthou Coopers en Leibrand het ook bestaan. Jy het Price Waterhouse gehad. Hulle toe saamgesmelt KPMG was 'n amalgamasie van 'n klomp ander maatskappye baie jare terug gewees. So daar was eintlik net 4 groot maatskappye en nou die regering probeer baie hard al vir baie jare om seker te maak dat daar wetgewing ingestel word wat maatskappye dwing om audit funksies uit te ruil. Met ander woorde, jy kan nie een auditeer vir 'n klomp jare gebruik nie. Hulle wil hê om deursigtigheid te handhaaf om beter audit funksies te handhaaf moet maatskappye jy kan nie net vir een maatskappy vir 'n klomp jare gebruik net moet volgens wetgewing moet jy audit firmas roteer nou daar is net 4 nou een van die firmas wat na vore getree het afloop paar jaar was Sizwe en Saluba Gobodo een van die eerste groot swart firmas wat toenemend ingetrek word maar nog steeds is die groot firmas wat hierdie houvas het op die bedryf en dit is die gevaar wat gaan gebeur firmas raak te groot too big to fail is die gesegde in Amerika as 'n maatskappy te groot raak om te misluk dan gaan hy waarskynlik misluk en dis wat hier gebeur het en minstens in Suid-Afrika en wat hier gebeur het is dat die name Gupta en Jacob Zuma baie prominent is in die moeilikheid wat die auditeursfirmas nou ondervind en dis soos gif Heinrich dis as jou maatskappy verbind word met die Guptas ons het gesien met wat met McKinsey gebeur het daar's 'n klomp ander maatskappye SAP die groot Duitse sagte ware reus ons het gesien wat gebeur het met 'n klomp ander maatskappye wat in die Gupta en Zuma dampkring was wat almal skade hulle reputasies gelei het baie van hulle het natuurlik miljoene rand in besigheid verloor McKinsey het in Suid-Afrika groot hou gevat KPMG is 'n internasionale auditmaatskappy en ek is baie seker die internasionale moedermaatskappy kyk met baie fyn oë na wat in Suid-Afrika gebeur dit gaan definitief reperkusies vir die firma hierso en natuurlik as die regering besluit om hulle ooreenkomste en kontrakte met KPMG op te skort gaan die privaat gaan daar sekerlik mense in die private sektor wees wat dieselfde gaan doen. As jy geloofwaardigheid en kredietwaardigheid in daardie omgewing verloor, is dit baie moeilik om terug te kom, is ek seker. Jy het nou saam met my geluister na Dr. Tim Landen wat gesê het in die insetsel strukturele verandering deur hierdie maatskappye is nie goed genoeg nie. Dit gaan oor etiek en waardes, genade. Dit was 'n baie mooi MBA speak daar gewees en as jy ander MBA sin kan gooi, culture eats strategy for breakfast. Jy weet, jy gaan die maatskappy se kultuur verander. Daar gaan 'n kulturele verandering in daardie maatskappy wees oor hoe hulle besigheid doen, oor hoe hulle mense kies om die besigheid te doen. Nou dit is nie meer goed genoeg in vandag se wêreld. As jy 'n maatskappy is om die besigheid van enige man te aanvaar nie. Jy moet mooi kyk met wie jy besigheid doen want jy sit jou maatskappy se reputasie ook op die lyn in wanneer jy met wie ook al besigheid doen. Jy weet, so in hierdie geval het hulle besluit om met maatskappy besigheid aan te gaan en kontrakte te sluit oor wie daar vra was. En hulle het afgeteken daarop. Jy weet en ons kan lank gesels oor hulle rol om SARS absoluut te vernietig oor die afgelope paar jaar. Hulle het die verslag geskryf wat die sogenaamde Rogue Unit uitgewys het. Hulle moes dit onttrek. Dit was 'n reuse verleentheid vir hulle. Hier gaan hulle weer, hier doen hulle weer maak hulle weer so groot fout. So vir baie jare Pieter was daar die indruk hier in Suid-Afrika in elk geval dat bedrog net voorkom binne die openbare sektor. En nou het ons hierdie moeilikheid met Steinhoff en ander. So lyk my die openbare sektor steek nou tong uit vir die private sektor met 'n wella. Julle is ook aan die verkeerde kant. Wel die deler is net so goed soos die steler. Jy weet in elke openbare sektor korrupsie geval is daar in meeste gevalle 'n private sektor rolspeler wat iemand probeer omkoop. So ek dink ons moet ligtig wees en ons moet absoluut daarvan afsien om te dink dat korrupsie gebeur net in die openbare sektor. Jy noem Steinhoff. Kyk nou wat het met Steinhoff gebeur. Miljarde rande in rykdom is uitgewis as gevolg van oneerlike onetiese optrede. Het ons 'n audit firma wat veronderstel is 'n firma te wees wat homself getrou hou aan baie hoë etiese standaarde, 'n professionele omgewing waarna hulle aan standaarde moet voldoen. Hulle het nie daarbey gebly nie. As jy dit verloor, is dit moeilik om terug te kom. Ons het minder as 'n minuut oor, maar soos ons president mos nou op pad Londen toe om daar by die Statebond beraad te gaan praat en hy het ook vir hom sogenaamde beleggingsgesante aangestel. Hoe gaan daai ouens die land verkoop met hierdie soort skandale wat maar steeds so in die lug hang die hele tyd? Wel, ek dink die positiewe ding is jy moet altyd 'n silwer randjie in so 'n situasie soek as jy die land moet gaan verkoop is, maar minstens is hier deursigtigheid, minstens kom hierdie op die lappe, minstens is daar optrede daarteen. Nou hier is 'n private sektor aangeleentheid, al wat die regering kan doen is wat hy reeds gedoen het om te sê ons aanvaar dit nie ons maak 'n besluit en ons sny hulle af.
So die regering kan sê ons is besig om stappe te neem teen korrupsie en dit is wat ons gedoen het en ek seker president Ramaphosa kan Londen toe gaan met 'n lysie van prestasies in sy eerste 60 dae wat nie sleg is nie. Baie dankie vir jou tyd vanaand Pieter.